Terwijl Animaland destijds die land vermaak het, as die onnutsige saartjie Bouman, het Sissy Petronel haar tyd voor die klavier spandeer. Albei is nou groot en hul passie vir wat hul doen brand sterker as ooit. Petronel is in die land vir 'n konsertreeks en ons besluit ons gaan kuier 'n bietjie by hulle. Die een speel toneel, die ander klavier. So tussen die twee kan Annie en Petronel Milan konsert hou dat het gons. Maar een of ander tweede rangse konsert sal het glad nie wees nie. Nee, dit sal waarskynlik 'n string pryse wen, want die twee is internationaal bekend vir hulle uitmuntende talente. En ek kry vandag die kans om bietjie by die Milan huishouding in hulle pragtige huis hier in Mooi Kloof, Pretoria te kuier. Petronel, Annie, ma en pa. Annie is deesdae die hoof van die invloedryke Annie Milan promosies, maar mense sal haar onthou as onder andere Saartjie en ook vir haar rolle in Villa se Kind en Pot vol Winter. Petronel is 'n internasionaal bekroonde Grammy-benoemde pianis wat in Texas woon en haar loopbaan van daar af bestuur. Welkom, ons val sommer met die deur in die huis. Hoekom lyk jy net so effens presenteerbaar? Want ek gaan Afrikaans praat vir die volgende halfuur. Is julle twee baie na mekaar? Baie na mekaar. Die lekker ding van sissies wees en close wees is jy sê dit soos dit is. En sy kan regtig vir my sê Annie. Dit is nie Annie. Sy sê baie keer. Ja, jy weet, as my sussie vir my sê jy is oor die lyn, dan weet ek ek het toe gemaak. Petronel, maar Annie is bekend daarvoor en ek ken haar redelik goed dat sy baie baie praat. Maar jy lyk vir my stiller. Ek dink ek is nie noodwendig stiller nie, ek is net stiller in vergelyking met Annie. Ja, ja, dit wat die meeste mense maar is. Ons het nou die dag se gelag want ons was in Bonnie's en daar was hierdie hoë hakskoene en ek was mal oor hierdie skoene. Toe sê sy nee, Annie, jy moet kyk of jy kan hardloop en hulle vir julle koop. En die volgende week hardloop ek. Maar nou hele Bonnie's New York word so stil soos hierdie poppie hier hardloop op hierdie hakke. Maar jy het 'n ding vir skoene. Dit weet ek. Hoeveel paar het jy? 50, 100? 200. Ek dink so 'n bietjie meer as dit. Ja. En ongelukkig dra ons dra nie dieselfde skoengrootte nie. So as ek hier land kan ek nie haar skoene leen nie. Dit is baie erg. En ons het al ontmoet in New York, Vegas, Londen, Parys, Los Angeles. Oral. Maar ek is seker sy wil dan net shop. Sy hoor nie oor die ander goed nie. Dit gaan nie. Jy was hy so goeie toergids wat Kyk, Petronel het probeer voorbeeldig wees, want sy het gedink dis die regte ding, sy is die ouer suster. Ja. En Annie het daai gap gevat, ne? En ek ben Annie is die een wat die sjokolade gesteel het en nuwe karre gesteel het. Karre met die karre gaan rondry en dan kan sy nie terugkom nie. Nou kom al sy haar klein boetie om die kar weer terug te bring. Sy kon nie 'n trirad kry nie. Maar Petronel sê nou, wat 'n ouderdom toe nou? 13, 14. Hoe is sy was dat? Was, sy is nog steeds stout. Het julle ooit oor boyfriends beklei? Ons het nie dieselfde smaak in mans. Nie dieselfde smaak in mans. Ek val nog vir die verkeerde ouens. Sy weet wel vir hom te kyk. Maar ek raak bekommerd oor Annie. Wanneer gaan sy nou man vat? Hoekom wil julle altyd hier vrouens moet trou? Nee, ek dink net aan Annie. Nee, Annie gaan nie trou nie. En Petronel is mans jammer. Klein Annetjie, as julle laf, los my net uit, okay? Net die aard sy. Mama. Papa. Ek dink Annie het haar pa se besigheid skop. Ja. En die lekker van lag kom van my af. Ek het 'n vriendin wat sê sy's vreeslik lief vir haar sussie. Sy hou net nie van haar nie. Nee, ek hou van haar. Nee. Weet jy, ek sien baie van myself ook in haar. In ons mannerisms is baie dieselfde. So ek nee, ek like my sussie. Ek like my sussie. Ek like jou. Ja. Jy moet ook nou sê jy like haar. Nee, sy hou baie van my. Ek het 'n ander goeie vriendin wat nou vir 3 maande in Amerika bly en sy sukkel om Afrikaans te praat. Ek sukkel net so om Afrikaans te praat. Daar's sekere woorde wat ek glad nie aan kan dink nie en my sinkonstruksie is in Engels in my kop. Jy het nie grand geword nou ewe skielik kan jy nie Afrikaans praat nie. Dis eintlik wat ek bedoel. Nee, dis jou moederstaal, jou moedertaal, skielik. Sien? Ek wil sê moederstaal, moedertaal en jy verleer dit nooit nie. Waar is huis? Ek dink waar my klavier is. My klavier staan by my huis in Dallas en ek is vreeslik lief vir my klavier.
Petronel het al haar buiging in van die grootste concertzalen in die wereld gemaakt. Carnegie Hall in New York, Theater de Châtelet in Parijs en die Mozarteum in Salzburg is maar een paar. En sy is nou voor de eerste keer in 7 jaar terug om in Zuid-Afrika ook concerten te doen. Petronel het bij jou klavier? Sy het begin bij mij, ja. Toet ik niet besef, ek is niet bekwaam genoeg om te doen wat zij moet doen. Toen ik aan haar oude onderwijzer toegevat, Adolf Ellis. Hij was 82. Hij heeft wel les gegeven aan Droelijs. Zij heeft niet omgegeven, want zij heeft iets geleerd. Ik wou doodgaan. Mijn ma heeft al 4 ons kinders leer klavier speel. Sy het muziek gestudeer. Sy het het goed reg gekry, ander minder goed reg gekry. Annie het baie vinnig gesê, hier is nie my game nie. Ek wou nie klavier speel nie. Kan jy klavier speel? Ek het Annie alles probeer, tot sy drama getref het, waar sy elke week iemand anders kon wees. Hierdie het ek in die bos opgetel, ander het ek allemaal gesteel. Ek nou so vir jou kyk en sien ek vir die klein, wat is het Nina? Sê mense dit nog beteken vir jou? Die heel tyd, en dis klein Nina en Nina se hare, en hulle gaan nou, hulle bring nou weer die saartjie boeken uit. Ja. Hulle bring hulle allemaal nou weer uit, so hulle... Dat jou hare lyk nou baie mooier. Was dit een doelbewuste besluit vir jou om die toneelspel eers so bietjie te los? Ek dink dit was, maar jy weet, mens maak planne in jou lewe en dan gebeur lewe. En ek dink wat belangrik is, is om, maak jy saak wat die richting jy inslaan, wat die besluit jy ou neem nie, dat jy weet jy is besig om met jou waarheid te tik. En wanneer het jy nou besluit, okay, dis wat ek wil doen? Dit gebeur soort van op sy eie. Ek dink nie, dis 'n ding wat jy kan besluit, ek gaan konserpianis word nie. Het is niet net van het talent heen nie, dis 8 ure dag se oefen, se talent wat hier so sit. Is het 8 ure dag? Okay, time out, die 8 ure nie, dit, ek haal dit as daar een nommer op die ure is wat ek by klavier is. Okay, dis hoeveel ure ek jou gehoor het. Maar dis lang. En ek vraag vir jou innig om verskoning. Okay. Nee, want ander mense hoor dit, dan sê hulle vir hulle kinders, julle moet 8 ure daar sit, want Petronel het 8 ure gesit. Petronel sit nie elke dag 8 ure nie, glo my. Nee. Annikie, dis nie waar nie. En dan nou die Grammys. Kom ons name drop 'n bietjie. Kom ek verduidelik eers vir julle dat die klassieke afdeling by die Grammys beteken absoluut nul. Dis nie wat ons hoor nie. Nee, dit is die absolute waarheid. Dis ons is daar saam in die Grammys saam nie. Glad. Nee. Nee, maar jy ook nie. Jy is daar saam in die kategorieë saam met die gospel en die Hawaiian ukulele musiek. Ek weet dit is daar. Ja, maar hulle gaan jy nou nie op die mat laat stap langs Lady Gaga nie, want Lady Gaga sal skrik. Ja. Sy kom hulle eier daar aan. Sy kom hulle eier daar aan. Jy sal uitgebroei. Net na jou Grammy kry het Annie vir my SMS gestuur om te sê Petronel het nou die heel grootste toekenning gewen, die grootste van die Grammys. Ek het the American Prize of Excellence in the Arts gewen. Vir my 4de opname. Maar dis huge. Wat vir klassieke musiek dink ek is dit baie groter, ja. Maar was jy een van die kinders wat resitasies moes opses aan mense kon kuier het? My ma het dit nooit aan ons gedoen nie, dankie tog. Ja, my ma het 'n goeie sosiale lewe. Hulle kan hulle self en hulle vriende besig hou met belangrike dinge as hulle kinders. Jy is trots op julle kinders. Verskriklik. Weet jy waaroor is ek so trots? My kinders het soveel verder, al 4, het verder gegaan as wat ek ooit gegaan het in my lewe. Die Melans is die soort mense oor wie daar flieks gemaak word, wat die lewe in die kollig aantrek soos 'n handskoen. Het sy in Suid-Afrika of oorsee, ons gaan beslis nog baie van die twee sissies hoor en sien.